Waar is die Here terwyl ek in hierdie moeilike omstandighede is? Of hoe dit gebeur dat ek tog in sulke moeilike omstandighede beland het? Ek het dan die Here so lief. Ek dien die Here toegewyd. Hierdie vraag, waar is God wanneer ek hom nodig het, is 'n vraag wat uit verskillende perspektiewe uit geantwoord kan word. Daar is al baie daaroor gesê, daar is al baie geskryf daaroor. En ek wil jou vra dat jy vandag net jou hart sal verruim om te hoor wat ek sê. Een ding is verseker, die lewe is nie plain sailing nie. Daar gebeur soveel dinge met ons wat duidelik aandui dat die lewe nie altyd voorspelbaar is nie. Dat daar dinge met ons gebeur wat ons nie verwag het nie. En ons kan self soms sê dat ons deur dinge gaan wat ons dalk nie verdien nie. Ek dink wanneer ek die vraag wil antwoord, waar is God wanneer ek hom nodig het, is dit belangrik dat ons dit vir onsself moet uitmaak. Dat ons God altyd nodig het. Hierdie vraag, waar is God wanneer ek hom nodig het, dra hierdie ondertoon of hierdie subtiele boodskap dat wanneer dit met my goed gaan, het ek God eintlik nie nodig nie. Dis net wanneer ek in moeilike dinge is, wanneer ek deur moeilike tye gaan. Waar is God dan? Hoekom gebeur dit met my dat ek nou ewe skielik alleen is of alleen moet sukkel met hierdie dinge wat my gestorm loop het? En daarom wil ek dit sê en ek wil dit baie duidelik stel. Ons het God altyd nodig.